Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Vandag is daar nie 'n oordeenking nie, maar vandag wil ek net baie graag vir jou en vir jou geliefdes sê baie baie dankie. Dankie vir jou wat ingeskakel het en gereeld kyk, en ons hoop dat ons 'n klein bydrae kon gelewer het in jou geloofslewe, in jou spiritualiteit en in jou lewe voor die Here. Baie dankie vir elkeen se ondersteuning en se liefde deur die loop van die jaar. Baie dankie dat ons saam met jou kon groei en verdiep kon word in ons geloof. En ons wil jou graag uitnooi dat jy in 2026 saam met ons verder op reis sal gaan, waar ons elke dag opnuut leer wat dit beteken om in Jesus Christus se voetspore te loop. Van my af en van my vrou Anel se kant af wil ons vir jou en jou geliefde sê 'n geseënde Kersfees, 'n voorspoedige nuwe jaar, en mag hierdie Kersfees gevul wees met liefde en vreugde en alles wat mooi is saam met die mense vir wie jy lief is. Ons sien mekaar dan in die nuwe jaar. Mooi dag vir jou.